Hallo vriende en baie welkom by vandag se broodbrokkie. Het jy al ooit op 'n punt in jou lewe gekom waar al jou planne in duie gestort het? Jy het alles probeer uitwerk, maar niks werk uit nie. Die pad vorentoe is heeltemal toe en jy weet eenvoudig nie meer watter kant toe nie. Dit is 'n rowwe, magtelose gevoel. Vandag gaan ons saam kyk na wat ons moet doen wanneer ons eie planne opraak en waar ons ware rigting vandaan kom. Ons skrifgedeelte vir vandag kom uit Spreuke 3 vers 5 tot 6. Vertrou op die Here met jou hele hart en moenie op jou eie insig staat maak nie. Ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelyk maak. Wanneer ons hierdie bekende woorde van koning Salomo histories beskou, moet ons onthou aan wie dit oorspronklik geskryf is. Salomo het hierdie wysheid aan sy seun en aan die jong mense van Israel gegee. Hulle het in 'n wêreld geleef waar konings en leiers dikwels op politieke ooreenkomste, groot leiers en eie slimheid staat gemaak het om te oorleef. Salomo waarsku egter dat menslike insig bitterlik beperk is. In die antieke Nabye Ooste was die pad 'n simbool van jou lewenswandel en jou toekoms. As die teks sê God sal jou paaie gelyk maak, beteken dit histories dat hy die klippe en die struikelblokke uit jou pad uitrol sodat jy kan loop. Wanneer jy nie meer 'n plan het nie, is dit dikwels 'n uitnodiging van God om op te hou probeer in eie krag alle probleme te wil oplos. Dit dwing ons om ons eie beperkte insig neer te lê en God se groter prentjie te vertrou. God sien die draaie in die pad wat ons nie kan sien nie. Hier is 'n skriftuurlike feit om onsself aan te herinner. Wanneer al ons planne opraak, is God se planne nog lank nie verby nie. Die skrif wys reg deur die geskiedenis dat God se kinders dikwels sonder 'n plan voor onmoontlike situasies gesit het. Dink aan die Israeliete voor die Rooi See. Hulle was vasgekeer met die see voor hulle en die vyand agter hulle. Plaas jou vir 'n oomblik bietjie in hulle skoene. In Jeremia 29 vers 11 staan daar geskrywe: Ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here, voorspoed en nie teenspoed nie, 'n toekoms en 'n hoop. Die historiese feit is dat God se raadsplan altyd bly staan. Jou doodloopstraat is dikwels die plek waar God sy grootste wonderwerke doen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U die begin en die einde sien. Here, vandag bring ons ons doodloopstrate na U toe. Ons erken dat ons eie planne soms opraak en dat ons nie weet wat om te doen nie. Vergewe ons dat ons so dikwels op ons eie insig wil staatmaak. Ons kies vandag om ons bekommernisse neer te lê en op U te vertrou met ons hele hart. Wys ons die regte pad. Rol asseblief die struikelblokke voor ons weg en maak ons paaie gelyk. Gee ons die vrede om te weet dat U reeds in ons môre is, selfs al is dit nog vir ons donker. Ons vra dit in die magtige naam van die Here Jesus Christus. Amen.